Amen. Groete is in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Ek gaan u nie ophou nie, ek bring u goeie nuus. Groete aan Apostel Harvey, Apostel Jack, leraar my, maar leraar my elke een wat 'n ampt dra in die pragtige naam van die Here om my medewerkers, ons evangeliste. Ek bring u goeie nuus. Ek het goeie nuus iewers gehoor en ek bring dit vir u in duidelikheid. Al wat my werk vandag is om u goeie nuus oor te bring. Ek weet nie of u dit gehoor het nie, of u dit weet nie, dat die ewige God is die Here, die skepper van die einde van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie, en daar is geen ondeurgronding vir sy verstand nie. Hy gee die vermoeides krag en hy vermenigvuldig sterkte vir hulle wat geen krag meer het nie. Ja, die jong mense word moeg en die jong manne struikel self en val, maar hulle wat op die Here wag, hulle kry nuwe krag. Hulle vaar op hulle vlerke soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie afgemat nie, omdat hulle wag op die Here is. Hoor my blindakkies, daar is goeie nuus. Kom ek verduidelik jou. As hulle 'n kar maak met die gas nie, as hulle 'n kar maak, dan maak hulle die kar heeltemal kompleet. Ek bring iemand goeie nuus. As die kar klaar gemaak is op die os en die kar is reg, dan maak die manufacturer van die kar ander parte van die kar. In case die kar sou breek of die kar sou stamp, dit bedoel die oplossing van die kar is ouer as die probleem voor die probleem arriveer. Ek sê bring iemand goeie nuus. Kom ek sê jou nou weer. Ek sê voordat die kar breek, as die oplossing al klaar voorberei, sodat die dag as die kar breek, dan is daar 'n part wat die keuse is. Maar jy moet my nou hoor. Nie al die parte van 'n kar is original parte nie. Jy kry pirates parte, bedoel ek jy kry fantoom parte. Nou hoor my mooi blinkdakkies. Hoor my mooi. I'm a bearer of good news. I'm bringing you good news. Daar's 'n oplossing iewers. Die verskil tussen die pirates part en die original part is die uithou vermoë. Die een kan nie langer uitdien soos die ander een nie. Kom ek praat met iemand. Ek hoor die Bybel sê, toe die volheid van tyd gekom het, het God sy seun gegee, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat in riem vasmaak was, vry te koop, om die wat in blindakkies was, vry te koop. Ek hoor verder gaan die skrif, hy sê so lief het God riem vasmaak gehad, so lief het God blindakkies gehad, so lief het God Mandela Park gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elke een wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag beerwe. Maar jy moet verstaan, die oplossing was voor ek en u gebore was. Hoorie, voordat jy opgemors het, jou lewe in die plek is waar hy nou is. Voordat die lewe teen jou gedraai het en jy nie weet kom ek of gaan het nie. Voor al die goede was daar 'n oplossing vir jou uitgewerk, dat die dag as jy sou misluk, dat daar 'n oplossing sal wees. Kom ek kom na jou toe nader en maak ek met jou klaar. Ek hoor hierdie vrou sê, ek het 5 mans gehad. Jesus sê die een wat jy nou het, is ook nie joune nie. Jy het baie oplossings probeer. Maar hulle werk nie uit nie. Want hulle is nie original nie. Kom ek help jou. Ek is besig eendag by die werk. Ek is by my locker, ek is besig om my te trek om 3. Oom Lefty staan langs my. Hy sê vir my, Gia, hy sê ek was toe oor dokter toe. Ek sê vir my toe, hy sê toe gee die toordokter my so 'n skapbeen. Hy sê die toordokter sê, jy moet hom onder die mat, jy moet hom onder die matras sit, dan sal jy sien jou goed te balanseer. Ek vra vir hom Lefty, en toe, hy sê baby, ek het 6000 rand, het ek neergesit vir die skapbeen. Ek vra my toe, wat gebeur? Om Lefty, hy sê toe vat ek die been, toe sit ek hom onder my bed. Hy sê toe lyk my goede asof hulle balanseer. Ek vra hom Lefty, ek verstaan nie, wil jy my sê, die skapbeen het gewerk? Hy sê baby, my storie is nie klaar nie. Hy sê dat het vir 'n oomblik gelyk, my goede balanseer. Maar jy moet verstaan, die paard kan nie lang uithou nie. Hy is nie original nie. Dit is net tydelik. Ek vra hom Lefty, kuyakwenzakala ntoni man? Kuyakwenzakala ntoni? Om Lefty sê vir my, hey, elo thambo okolilele alisebenzi. Om Lefty sê hy been werk nie. Ek sê reeds om Lefty, hy kan nie werk nie. Hy is nie original nie. Hoorie, drank is lekker, drank is alright, maar dit kan nie jou blydskap verseker vir altyd nie. Dit is nie original nie. Maar ek bring jou goeie nuus. Ek bring jou goeie tyding. Ek hoor die Sotho vrou sê, hy sal nie umphithela. Mama Loti, hy sal nie umphithela. Ke maketse fela. Ek hoor iemand sê, umphumane tseleng ya tahleho, a nthuthubula. Hore iemand sê, hy haal my uit die modderheid. Hy is my rots. Ek bring jou goeie tyd. Ek bring jou goeie nuus. Daar is 'n oplossing. Daar is 'n uitkoms op die heuwel van Golgotha. Die man sê, broer Biden, wag 'n bietjie. Wag 'n bietjie. Jy weet nie hoe het ek opgemors nie. Jy weet nie hoe stuk in my lewe is nie. Jy weet nie of ek soms kom of gaan ek nie. Ek weet soms nie hoe om te doen met die kinders nie. Ek weet soms nie hoe om te doen met my geldsake nie. Ek weet soms nie hoe om te doen in hierdie lewe. Soms voel dit om te sterwe is maar die beste. En nou kom julle vanmiddag hier en jy kom sê my, daar is 'n oplossing. Hoor my mooi. Ek sê daar is balsem in Gilead wat wonde kan gesond maak. Hy kan jou weer omvou. Hoorie, ons is eintlik hier vir 'n simpel rede. Om jou te sê die Here kan jou help. Die Here kan jou lewe verander. Die Here kan jou uitkoms gee. Die Here kan dit doen. Ek bring jou goeie nuus. Jou dag van jou treurigheid is verby. Jou Jou seer is verby. Daar is plek by die kruis. Ek wil saam met iemand bid. Ek wil iemand. Ek hoor die Here sê, Jethro sê vir Moses, hy sê jy kan nie gewig alleen nie dra nie. Hoorie, jy sal nie alleen kinders kan grootmaak nie. Jy sal nie alleen die dinge in die lewe kan doen nie. Jy het 'n vriend nodig wat sterker aangaan as 'n broer. Jy het 'n vriend nodig wat by jou sal staan al gaan jy deur die vuur, al gaan jy deur die hel. Jy het 'n vriend nodig wat by jou sal bly. En ek stel aan jou niemand voor behalwe Jesus, die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste, die weg en die waarheid, die brood van die lewe. Sy naam is Jesus. 'n Ontmoeting met hom en die lewe is nooit meer dieselfde nie. Kom ek vertel jou goeie nuus. Hy tel die geringes. Wil jy my mooi hoor? Hoor my mooi. Hy tel die geringes uit die ashoop uit op en hy sit hulle aan ereplekke. Hy vat 'n niks en hy maak hom 'n iets waarvan ons getuienis dra. Ons staan nie hier omdat ons beter mense was nie. Ons staan nie hier omdat ons iewers iets mooi gedoen het. Ons staan hier want in ons beste dae het ons opgemors. Ons staan hier want in die dae toe ons dit moet maak, toe kon ons dit nie maak nie. Ons staan hier omdat ons verleë is op die Here en ons kan nie die hand uitstrek en sê die Here kan jou help. Das balsam in Gilead. En ek wil saam met die man bid. Ek bring jou goeie tyding. I'm bringing you good news. Ke o tlisetsa taba tse monate. Ke go tlisela iindaba ezimnandi. Tofeshe limititai. Ek sê jou ja. Ek bring jou goeie nuus. Ek bring jou goeie nuus dat vir jou situasie is daar 'n oplossing lang voor jy was. Toe jy in jou moeder skoot was, was daar uitgewerk dat die dag as jy sou misluk, dat daar 'n uitkoms vir jou sal wees. Daar is uitkoms. Hoor die blinkdakkies, moenie aangaan sonder die Here nie. Daar's uitkoms vir jou. Waarom wil jy sterf terwyl jy kan lewe? Waarom wil jy vergaan terwyl daar hulp is? Ek hoor Petrus sink terwyl hy sink, roep hy uit, Here, help my! En Jesus gryp hom en help hom. Ek hoor die blinde Bartimeus terwyl Jesus verbygaan, sy skree, help my! Ek weet nie wat 'n plek u in jou lewe is nie, maar al wat ek weet, daar is 'n oplossing op die lewe van Golgotha. Wanneer die Sotho vrou mooi sing, dan sê sy teng sefapanong, nna ke bone mohau. Daar is 'n oplossing by die kruis. En ek wil saam met u bid. En as u my stem gehoor het net daar waar u is, dan steek u hand op en ek gaan saam met u bid. Dat die Here jou sal help. Dat die Here jou deur vir jou sal kom. As jy my stem gehoor het, Daar waar jy staan, hou jou hand in die lug en sit jou een hand teen jou bors. Ek gaan saam met jou bid. Hou jou hand in die lug terwyl die Here 'n pad met jou gaan loop. Terwyl jy weet ek sal hier vanaf sonder die Here nie klaarkom nie. Geen verlossing sonder bekering nie. Ek het U nodig. Ek kan nie klaarkom sonder U nie. Ek kan nie doen sonder U nie. Ek kan nie my lewe bestuur sonder U nie. Ek is afhanklik. Ek is verleë. Ek het die Here nodig. Ek hoor the Mighty Clouds of Joy sê, "You can kill this old body, lay it down on the solid grave, but I've got one thing and you can't take it away. I've got Jesus." And as long as you have Jesus, you have more than enough.